Die ou tannie sit in die vliegtuig. Man, dan sit hier die hoed op en die besietjies om en die sjaaltjie om. En laas haar sit een man. Hy sit lees sy koran. Nou ken jy mis die sake man, hy het met niemand niks te doen nie. Sy kyk om aan mekaar so van die kant af. Sy sê van meneer, is jy nie een jotie? Hy kyk as hoe hy sê nee. En hy lees weer sy koran. Maar hy voel sy kyk om aan mekaar, die ou tannie met die besietjies om die hoed. Oe eindjes met die aardjes op, sy kyk om so. Sy druk later so op sy arm, sy sê, is jy seker, jy is nie een jotie? Hy sê, nee, ek is nie een jotie, maar hy is nog iets grimmig. Dan lees hy maar weer sy koran. Sy sê later van, ach, jy is een jot. Hy kyk so na haar toe, hy sê, oké, antie, ek is een jot. Sy kyk voor en toe, sy sê, so al by haarself, snaak jy, lyk jy soos een jotie. Nee, ek sit nou die dag op die vliegtuig langs een van hierdie Kaapse manne. Maar hy hou vast die seats van die vliegtuig, hierdie handsvatsels hier aan die kant, hou vast die so stuif, sy knikkeltjes eindelijk wit. Ek sê van, is jy bang vir vlieg? Hy sê, nee, net vir faal. Ek stop al by die robot, die staan hier met die kus persjes. Ek sê, hy wil die persjes aan my verkoop. Ek sê, jongens, die persjes aan my soet. Hy sê, ja, kyk hoe stil hulle. Nee, sê die oom, ons sit daar in een kafeetje, ek en die oom. Daar by ons is die restaurant en die is een café. En hier kom stap so een mooi meisietje in, maar prachtig, prachtig van die jong moderne vrouwens. Met die rokketje wat bo net die rechte lengte is en onder ook net die rechte lengte. Maar absoluut mooi. Met een stootwaantje met een babietje. En sê kom sit daar by die tafel, maar ons al twee, ek en die ou oom, ons kyk die kind. Maar nou wil ons allemaal ook nie wees dat ons kijkje, want ons wil nou nie soos twee op pedofiele wees. Maar sy is so mooi. Moet een mooi mooi, nie dat een mens lelijk na kyk. En toe sy gaan sit, toe tel sy die babietje op, en sy maak net een knoopie van die blouse los. En sy haal die baarsie uit, en sy begin die kind baarsvoet. Maar man, het is nog van die wat opkyk. Die oom sê vir my, dis misschien soos my ou vrou sê in die bad leer, lekker soos 48 hatsens en matgaards wat langs al leen. Of soos een Mercedes-Benz was uit West met twee watersakke in. Dis mooi. As jy een badkamer sê, jy op hem los, hy so afglij en een somersault maak voor hy in die bad val. Hy sê, en hy kentje vat hem en dan los hem, en dan vat hem en dan los hem. En die oom stam my so om, hy sê vir my, jong, as die kind nou huil, as nou plain berry stout gaat. Danny Boland, ek was nou die aand daar by Moresburgse rugbyfunksie. Toe onthou ek die story. Hulle sê op Hopefield was een voetbalspan, hulle kon speel die aand op Moresburg rugby. En die mense het met vreselike byname gehad, Poedel Pienaar en Boerboel Breed. En daar op Hopefield was vloe ou. Ek hoop hy nie my kwalik, ek weet of hy nog leven nie. Hy het soeke groot sproete gehad. Sy bijnaam was Bond Petrel. Hy het ook soeke bijnaam gehad. Alles was starter van een merwe, jy weet, en koil, en klos, en so, alles soeke motorparte, maar hy was Bond Petrel. Maar hy sê, sy sproete was so groot, as hy hem sante en lausen smeer, dan glij die sproete af, wat sy gesak. En nou speel hulle die aand daar op Moresburg, en daar het ons nog voor die klap by sy. Jy weet, na die tijd het die mense al het hotel toe gegaan, dan is die toesprake nou daar gemaakt, en as hulle nou daar in die kroegies in. En nou Bond Petrel raak toe bietjie daar uit die hand, uit die hand, jy weet. Bietjie te veel gevat en die ouds toe half slimmerig. En hulle sit hem toe buiten in die motor, maar nou sit ons koud, man, nou sit hy voor die deur. Nou die kap liggie aangelost, dat die ouds daarmee moet alleen voel. Nou is die kar al so half toegewaas, maar hulle is nou nog aan die sing en aan die keier hier binnen. Bond Petrel sit nou in slaap, hy nou doodgeruk. Hier kom stap een polisman nou laat aan op met die sypaadje. Hy sien die kar sy kap liggie brand en hy sien die man binnen sit. Hy wil die man sê, sy battery sal doodgaan, jy weet nou kloppe hier aan die venster. En nou bent Bondpetrel word later wakker. Hy kyk so hier, half beneveld, nou weet hy ook nie lekker waar hy is. Hy sien hier die kep in die gezicht hier buitenkant. Hy sê, wie is dat? Die man sê, is die Suid-Afrikaanse politie.
Op Bond Petrol sê, oh, wat het dan van Moresburg se polisie geword? Nee, nou sê die een pet vir die ander pet. Hy sê, weet jy, ek weet elke saterdag op een pet, man. Die pet hoort elke saterdag heel voor, man. Nes hy een pet daar voorkom, maar swaai die varks om hier rechts weg, hou holle hier in die velden, man. Volgende saterdag sê die mense, nee, hy is die vijver, dat weet ek wie op die vark, hou die vark weer heel voor. Nes hy daar voorkom, dan swaai wie in die velden, hou hulle sommer hier moet toe hier weg, man. Sê Frans sê van, nee man, die pet is off balance, man. Hy kort een beetje lood in sy linker oor. Hy sê, hoe kree mens lood in sy linker oor? Hy sê, makkelijk met een 357 Magnum. Hy sê, sy ankel, nee, sê, wee, my ankel is nou in Ierland gewees, in die Ierland, man. Lekker gekeer aan die Ierland, weet jy? Vat een paar lekker doppen hier aan daar by jou pap. Maar as my baie religious moeilijkheid nou daar, man. Nou sliep die ou laat aan, hy is door die ding uit, hoe kan het al laat uitgeblij, hy is baie benauwd, hy stap in so'n nou elletje op. Hy stiek een vark, een gun in sy rug, sy handen skiet in die lug, hy is frekkes krik, man. Die varkie achter sê, hey, are you Protestant or Catholic? Hy dink, both ways, nou moet ek wakker wees, papa. Hy sê, nee, ek is Jewish. Die varkie achter sê, I must be the luckiest Arab in Ireland. Die onderwijs, hy kom in die klas in, nou wil hy snaaks wees, ne. Nou sê, luister kinders, hy wil gauw hulle sy aandag kry, sê, as a postbus roei is, en a olifant as vaal, wat kost vleis by die kilogram? Die staan nie, luid die op, hy sê, mister, mister is 44. Hy sê, hoe het jy dit gewet? Hy sê, ek het een broer van 22 en hy is half bemoed. Sê, nee, hy sê, sê, tjomme, om nou die dag, jonge, ek is in die moeilijkheid, man, ek soek geld, man. Ek het my laaste 6000 rand vir een vark geleen om plastic surgery te laat doen. Nou, totdat die vark so verander, kan hy my herken om my geld terug te kry nie. Sê, ek vraag nou dag van my chommie, ek sê, hey, luister, sê, moet lekker wees, man. Hoekom het jou kop so kaal, is jy nog een jong man? Sê, is van worry, man. Ek sê, waarom worry jy? Sê, oh, my kop so kaal is. Sê, my nou een lekker huis gekoop op by die zee, maar die huis is so nat, ek het nou dag een vis in die meisval gevang. Kan jy nou glo? Kan jy nou glo? En die kaap is ou wat vir die notaans vraag skree, hy is al blauwbel. Maar hy is een mal blauwbal, man. Weet jy, hy praat net van die blauwballe. Sarah Mara maak net recht vir die blauwballe. Sy vrou sê vir hom, hey, luister, jy is meer oor die blauwballe as oor my. Hy sê, wat, ek is meer oor die wiepie as oor jou. Sê, weet jy, my ou lady het nou die aand van my gesê, my ou baligia nou so baie moeilikheid, weet jy, hy maak haar lewe hel, man. Sy sê, weet jy, as ek nou bid, dan bid ek net vir genade om saam met hom te lewe, nie vir krachie, want dan moet ek om. Nou, elke ou mens in sy lewe, het was nou ou kroegstorietjes ook. Die oom sê, jy weet, hy stap een dag in die kroeg en hy sit daar. Hy en die kroegman sit en gesê, hier kom stap een man soms so wild verwaaid in. Man kom sit in die toonbank, die man haal een skilpaadje uit sy baadje sak. Hy sit die skilpaad daar op die toonbank neer, maar die skilpaadje is siek. Skilpaadje is toegedraai met masking tape. Sy dop so aan sy lijf vast. Sy een voet is in die gip, sy kop is so dik geswel, hy krijg mee ingetrek. Kroegman sê, jongen, die skilpaad? Hy sê, maar, dit is een vannige skilpad hier jou papa. Hy sê, ek weet jou nou alles wat jy het, die hondje van jou waar hy le. Jy kan hem die boot in die kroeg muur sit maak, en dan kan jy onder die naai muur opstaan, dan kan jy hem roep.
En voor jou hond by jou is al my skilpad daar wees. Die man sê, nee man, dat kan my sê wees. Hy sê, ek weet jou nou, R50. En haal ek man die R50 uit, sit daar neer. Ou vat sy hondje, hy gemaak hom haar boot in die muur sit. Sê, sit Fido, sit stil Fido. En hy stap af. En hy gaan staan in die onderste muur en hy gaan staan so en hy roep, kom Fido. Daai tyd die hondje wegspring, toe greep die ou die skilpad en hy gooi hom tot onder in die muur. Nou sê my broer vir my as universiteitsstudent het hy in 'n kroeg gewerk daar by Oostasietje en na by ons Graafwater. Hy sê, sit die aan daar so alleen in die kroeg, hier kom stap 3 manne in. Hulle sê, jong, gooi maar daar vir ons iets, ons is nou lekker gat vol, want ons het nou gekom vir die trein en die trein sal 6 uur hier gewees het, nou staan daar onder 'n ou dik man met 'n swart uniform aan met een zwart kep, met zo'n silver ketankje, met een horlosie zeker wat hier in een zakje hang, met 2 vlaas, zo'n groene en een rode. Ons vraag nou vir hom, wanneer kom die trein wat met 6 uur hier gewees het? Hy sê, nee, die trein sal 7 uur hier wees. En ons moet nou maar hier by jou kom sit wacht, ons is nog nie, jy is lis vir die wacherij nie, maar terwijl is aan hem moet wacht, gooi maar daar iets. Sê nou, gooi hy vir elke man een dop. En hy is so 6:50 toe, so na 2 dubbele brandewijn in elke man, toe sleep hulle nou weer af stasie toe. Hulle kom by die stasie, nee, sê die ou oom vir hulle, kerels, lyk vir my die trein sal nou eers 8 uur hier wees. Hy sê, en die manne sê, oom, maar die spoorweg kan ons nie so maak, maar wat? Hulle is dan ook nou nie meer so ongeneem om te loop wachtie, jy weet, hulle, dan neem maar wat, hulle wacht maar weer aan die ander kant, en hulle sleep nou weer terug daarna om toe. Hy sê, hulle kom sit, hulle sê, hey man, jy weet maar soos die ou spoorweg, ons moet nou prachtig nog 'n uur hier wacht, maar gooi maar wat nog daar iets wat. Hy sê, maar, dan ek gooi vir hulle, hy sê, hy sê, by 8 uur se kant, toes die manne daar nou al lekker, toes speel hulle al daarts ook, daar is nog nie meer baie moeilikheid oor die trein wat laat is. En hy sê, 8 uur se kant, toes sleep hulle nou weer af stasie toe. Kom by die stasie, sê die ou oom vir die kerels, hulle nou vir my van Klaver afgevoen. Die trein is onbepaald vertraag. Julle moet nou maar daarop wacht, dan sal ek julle laat roep as die trein kom. Hy sê, hier kom die 3 manne nou weer, en hy sê, wat, hoe sal hulle nou al lach? Hulle sê, nog laat nie meer om te wacht, wat, hulle sê, ok, sy aan neer, en hulle kom sit, en hulle vat een paar lekker dop. Later sing hulle, hulle speel domino, hulle vertel grap, maar het gaan te lekker. Hy sê, en hier so by 9:50 se kant kom storm hier een mannetje en hy sê, meneer, die trein het gekom. Hulle sê, nee, wat op papa, wauw. Ons wacht nou al hier aan vir hierdie ou treintje, nou kan die ou treintje weer vir ons wacht, wat. En hulle sê, wat, ons vat nog een shot, Mr. Baarman, vir ons loop. Trein kan nou vir ons wacht. Hy sê, en hulle vat nog uit op, ook uit, maak hulle klein geld en hulle goed by mekaar en aanslip hulle. Maar toe hulle die stasie ingaan, daar trek die trein net weg. Ou broer en hulle sit die trein achterna. Maar ons sê die ou kort perronnetjes op die klein stasietjes met die antraciet en dan gaan die perronnetje miskienlik van my so af. Hy sê, hy is heel voor, maar toe hy daar afgaan, toe sy voete te vinnig vir hom. En hy is onder die uit en die ander 2 is boe oorom. En hulle vang aan die trein, sy laaste waar en hulle is op, maar hy krijg nie die trein gevang. Nou kom stap hy terug, sê my broer nou. Stof om af, stekend geval. Allemaal het nou achterna gestap om te kyk wat van die spul word. Hy kom hier by die oom aan met die uniform. Die oom sê van, Boeta, nou is jy daar met die moeilikheid. Hy sê, wie is in die moeilikheid, hè? Ek is hier in die moeilikheid, hè? Die 2 pille van my is in die moeilikheid. Hulle het my net stasie toe gebring.